Afrikaans is 'n wonderlike kleurryke taal en jy kan jou op soveel interessante en vindingryke maniere uitdruk wat presies beskryf hoe jy voel en wat jy dink. Dis 'n taal waar jy woorde vind wat mense, ervarings en plekke so treffend kan beskryf dat dit eintlik 'n prentjie aanskilder. Ek is Olivia Sambo vir Kompas op RSG 100 tot 104 FM. Baie welkom. Afrikaans is 'n baie lekker taal om te praat, maar talle studente wat dit op skool moet leer as eerste addisionele taal, haat dit met 'n passie. Maar daar is hoop in die vorm van die boek Afrikaans Chop Chop. Vanaand het ek die voorreg om met Riet Hugo te gesels oor die boek. Riet, goeienaand en baie dankie vir jou tyd. Ek wil hê jy moet jouself voorstel want ek dink ek sal dit soos jy kan doen nie. Dis Riet. As jy vir my sê Rita, dan dink ek terug aan my vreeslike maarbene toe ek klein was en dit is 'n vreeslike ongelukkige gedagte. So Riet, dit is eintlik Mariet. Ek's Anna Mariet, maar my kinders noem my Ma en my vriende noem my Riet. Engelse mense vind dit blykbaar 'n verskriklike moeilike naam. Ek was daar al alles en met my van en die feit dat ek nie kan sing nie, was ek nou al Rina Hugo en Rita Hugo en Riata Hugo en Henrietta. Enige ding, behalwe Riet. Dis werklik 'n voorreg om saam met jou te kan gesels oor iets wat duidelik baie na aan jou hart lê, Afrikaans. Vertel my van die boek Afrikaans Chop Chop. Ons probeer die indruk skep dat dit vinnig en maklik is, maar die term chop chop kom van Chinese Engels en ek dink dit het te doen met daai klankrykheid. Jy moet dit reg sê hoor, dis Afrikaans chop chop. En dit beteken maar net vinnig en maklik. En dit is vinnig en maklik. Ons het die twee kolomme langs mekaar. Baie Engelssprekende mense word verplig om Afrikaans te gaan gee in 'n klas en dan kom hulle met hierdie vreeslik baie sielkundige bagaas. Met ander woorde, hierdie boek help hulle. Dit is hoe jy dit sê in Engels en dit is die gelykstaande ding in Afrikaans en dan konsentreer ons op die Afrikaans. Alwaaroor ek so spyt is dat die onderwysdepartement het my nou besluit, ek is nou te oud. So ek kan nou nie eintlik amptelik meer in 'n klas gaan staan nie. Hulle is seker bang ek kry beroerte of hartaanval of iets van die aard. En hierdie boek vir die kinders verduidelik nie, maar ek is seker ek in die boek gaan om Suid-Afrika reis, want ek gaan baie onderwys vertel wat hulle mis as hulle nie hierdie boek gebruik nie. En hy's nou dun en baie verminder, maar hulle kan nog altyd 'n dik ene in die klas aanhou en dan nou daarna verwys as hulle moet, maar al die belangrikste dele het ons probeer bou. Die boek is wonderlik. Ek gaan dikwels saam met Lapa, hulle nooi my uit en dan gaan verduidelik ek vir onderwysers hoe om Afrikaans op 'n maklike manier vir kinders toeganklik te maak. Maar nou gaan ek hierdie boek kan gebruik en ek kan sê, mense kom ons kyk op bladsy so en so. Kom ons wys vir julle. Hoe kan jy hier 'n les aan mekaar sit sodat die kinders hier uitstap en hulle weet, vandag het ons iets geleer. Ek wil nie hê mamas moet in die aand by die kinders kom wat skool toe gaan en sê, wat het julle vandag by die skool gedoen? En die kinders sê, ag, niks. Hulle moet sê, ma, ons het in al die ander vakke niks gedoen, maar in Afrikaans weet ons nou presies hoe om 'n sin te maak. Riet, Afrikaans was ook nie jou eerste taal nie en jy het ook daarmee gesukkel as kind. Ek weet baie mense in hierdie land dink dis verskriklik high class om ons gaan nou net Engels praat en ons gaan nou vreeslik geleerd voorkom. Maar ek dink Afrikaans behoort aan Afrika. Ons is die enigste taal wat ons naam vat van hierdie kontinent. So dis nommer 1. Nommer 2 is ek het nog altyd gesukkel met Afrikaans, want ek het in Natal groot geword. Ek was by Voortrekker Hoërskool en op Voortrekker Hoërskool het ek 'n wonderlike Afrikaans onderwyser gehad, meneer A.F. Vosloo. Hy sit nou in die hemel en hy het vir my op 'n stadium gesê, kind, dink jy gaan ooit kan Afrikaanse taal deurkom? Toe sê ek vir meneer, ek gaan nog eendag taalhandboeke skryf. Toe lag die res van die klas. Van hier is ek so betrokke met studiegidse en taalhandboeke en ek skryf, ek weet nie wat se PowerPoint, 'n kragpunt aanbiedings om vir kinders aanlyn Afrikaans te leer.
En as jy nou vir my vertel het, eendag in my lewe gaan ek 'n taalhandboek skryf en ek gaan dit so geniet en die kinders gaan dit so geniet en ons gaan Afrikaans so maklik maak vir almal dat hulle gaan ophou sê, "Ma'am, I hate Afrikaans." Want ek het altyd soort van geskrik as hulle dit sê, dan hardloop ek na die voordeur toe van die klaskamer en ek sê, "Waar's hierdie ding wat julle so haat? Laat juffrou hom slat vir jou." En hierdie boek Afrikaans Chop Chop gaan dit vir die onderwysers nog meer plesierig maak. Ek weet, dis nou 'n vreeslike ding om te sê, maar ek dink nie die onderwysers weet veel van taal af nie. En nou moet hulle probeer om taal vir kinders te leer, of 'n taal, en dan sukkel hulle self so hier het ons 'n tweetalige boek, en hulle kan hulle self sommer ook opvoed in die proses. Maar ek is net betrokke want ek moes hom sny. Hy's 300 en iets bladsye dik gewees, en hulle het vir my gesê, sny op. En dit was vir my vreeslik moeilik, want alles is goud. Mense kan mos nie goud weggooi nie. So ek het die goud in my sakkie gesit, en hopelik word ek baie ryk. Dis Hugo, ek is Olivia Sambo. Jy luister na Kompas op RSG. Stuur 'n SMS na 45889 teen R1.50 per SMS. Jy kan ook saam luister op die DStv kanaal 813 of skakel in aanlyn by www.rsg.co.za waar jy ook die program kan aflaai. Welkom as jy sopas ingeskakel het. Ek gesels vanaand met Riet Hugo oor die boek Afrikaans Chop Chop. Riet, sal die boek vir ouers ook beskikbaar wees? Ouers moet dit kry, want ek dink hulle moet dit nou maar eers bietjie deurlees, sodat hulle al die kennis het, want baie ouers dink ek deesdae sit in tuiskole en hulle het hulp nodig. Die ouers moet eintlik eers die boek koop en dan moet hulle al die terminologie, want dis die een ding wat ek regtig glo. Baie mense en selfs die onderwysdepartement sê dat in tweede taal of in eerste addisionele taal, noem hulle dit deesdae, moet jy net kan kommunikeer. Maar as jy nie die reëls ken nie, hoe moet jy kommunikeer? As jy nie die padreëls ken nie, kan jy nie in 'n kar klim en ry nie. Jy moet weet wat om te doen. En net so met 'n taal. Jy moet weet hoe om dit te sê en te doen. 'n Taal het reëls. En as jy die reëls ken en hulle begin toepas, dan kan jy begin skryf. En so vir my is reëls in enigiets in die lewe baie belangrik. Ek moet sê wat my bietjie herinner is dat 'n aanleiding van Engels vertaal ons deesdae woorde of ons gebruik sommer die Engelse woord in die middel van 'n sin. En 'n taal het reëls, ken die reëls, pas hulle toe, maar dis wat hierdie chop chop vir jou gaan doen. Ek kan nie vir jou sê hoe oulik is dit nie. Jy weet, daar's sulke blokkies waar hulle gou vir jou toets, maar die einde van die boek is vir my eintlik die belangrikste. Daar's byvoorbeeld elke liewe soort opstel wat jy maar kan hoop om te skryf. Onthou nou, eerste addisionele taalkinders skryf net verhalende en beskrywende opstelle. As hulle baie slim is, dan kan hulle byvoorbeeld kom by argumenterende of bespiegelende. Maar, hoe skryf jy 'n opstel wat 'n storie vertel, wat so interessant is, dat jy 'n A gaan kry? Jy gebruik hierdie boek om vir jou te verduidelik wat gebeur met 'n werkwoord in Afrikaans. Die haat wat baie kinders teenoor Afrikaans voel, het soms begin omdat 'n onderwyser vir hulle nie die nodige leiding gegee het nie, of omdat 'n onderwyser hulle nie die nodige ondersteuning in die klaskamer gegee het nie. Ja, baie beslis. Ek stem absoluut saam met jou. Ek weet ook dat baie onderwysers van vreeslike dinge aan jou doen. En hulle is die grootste boelies wat daar is. Onderwyser is 'n boelie uit die aard van sy saak, want hy staan voor in die klas en jy moet stil bly en jy moet vir hom luister. Ongelukkig is dit so. Party mense sê jy moet vir die eerste kwartaal nooit lag in die klas nie, jy moet net kwaai wees. Ek kan nie dit doen nie. Ek het gesê, luister, hier is die wonderlikste kans wat ek het om julle as mense te leer ken. Ek gaan vir julle lag, want tieners is vreeslik funny. En julle mag vir my lag, want ou tannies is baie funny. Maar ek sê, maar kom ons doen dit saam, en kom ons gaan op hierdie reis. En dis 'n ontdekkingsreis. En aan die einde van hierdie jaar gaan ek huil as julle hier wegstap, want ek is so geheg aan daai kinders. En jy moet jouself toelaat om van hulle te hou. So wat ek altyd gedoen het, hulle skryf vir my 'n opstelletjie en ek sien dit na en ek gee hulle 10% meer as wat hulle verlede jaar in 'n ding gekry het.
Dan sê ek, nee, jy kan verbeter. Dit is definitief, jy skryf baie beter. En sodra jy dink dat jy iets kan doen, dan kan jy dit doen. Ek het ook nooit kinders gestraf nie. Ek het altyd kinders beloon. As jy dit regkry, dan kry ons hierdie smartie of hierdie lekkertjie of dit kos nogal baie om onderwyser te wees want jy moet altyd jou eie sak koop en jy deel net lekkers uit want hulle almal vorder so verskriklik. Dis die soort onderwyser dink ek wat jy moet wees. En met Chop Chop gaan jy beslis 'n baie goeie onderwyser wees. Maar aan die ander kant is daar ook kinders wat verskriklik negatief is, niks wil hoor van Afrikaansie en dinge wat 'n onderwyser baie moeilik kan maak. Absoluut. Ek sê altyd vir mense vir ekstra lesse, sê ek as jy die regte houding het, gee ek vir jou gratis 1 klas. Maar as jy hier inkom met die houding en jy wil dit nie doen nie en jy sit dikbek en jy kan jou lip vaskap op die tafel met 'n duimspyker, want jy haat dit so baie, dan gaan ek jou R1000 'n les vra. En dis net 'n halfuur. Ek het altyd gesê, elkeen het 'n boksie gekry, dan sit ek die boksie daar buite met sy naam op, dan het ek gesê, okay, wat ek jou wil hê, jy moet daar binne in gaan sit, is jou slegte houding, jou anti-houding, jou gevoel van, nee, ek wil nie dit doen nie, en ek hoor dit, en my ma sê ek moet dit doen. Ek sê, Afrikaans is die enigste vak, wat jy inkom met 30%, jy kan uitgaan met 90% en dink net wat dit aan jou gemiddeld gaan doen. En dis die minste moeite. Want jy het nie regtig 'n brein nodig nie. Jy kan praat, jy is slim genoeg om Engels te praat en Engels is baie moeiliker as Afrikaans. So ek kan jou help. Onthou as jy jou vinger wys na iemand, dan is daar 3 vingers wat terugwys na jou toe. Jou duim wys hemel toe, jou wysvinger wys na daai persoon toe of daai taal toe en 3 vingers wys terug na jou toe. Dis jy wat die probleem is. Jy moet oor jouself kom. Jy moet jou eie beperkings besef. Jy moet sê, goed, ek weet nie iets daarvan nie, maar sal jy my help sodat ek wel iets daarvan weet? En dan kan ons eers begin. En ek nooi kinders om te kom deel wees van 'n verbeeldingsreis in 'n ander taal. Dit was Riet Hugo van Kaapstad wat gesels het oor die boek Afrikaans Chop Chop.